Goeiedag en baie welkom by Woordspieël. Vandag kyk ons in Matteus hoofstuk 22 in van vers 34 tot by vers 40 en my tema is 'n opsomming van die wet en die profete. En ek bid dat die Heilige Gees jou vanoggend weer sal bring van aangesig tot aangesig met Jesus wanneer jy hierdie lees en dat jy sal oorgee sodat die Heilige Gees jou kan transformeer om soos Jesus te lyk. Ek lees vir jou Matteus 22 vers 34 tot 40. Toe die Fariseërs hoor dat Jesus met sy antwoord die Sadduseërs koud gesit het, het hulle bymekaar gekom om 'n nuwe plan teen hom te bedink. Een van hulle, 'n deskundige op die wet, het hom toe met die volgende vraag probeer vastrek. "Leermeester," vra hy, "wat is die belangrikste opdrag in die wet van Moses?" Jesus se antwoord was: "Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die eerste en die belangrikste opdrag. Die tweede, ewe belangrike opdrag is: jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Al die ander vereistes van die wet en die profete berus op hierdie twee gebooie." So Jesus gee hier 'n opsomming van die Ou Testament, die wet en die profete. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele wese en jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Jesus het alles in die Ou Testament wette en die godsdienstige gebruike en die rituele en die offers, die verbond, die gebooie, het hy alles kom vervul in homself. Al wat nou oorbly van die Ou Testament vir ons om toe te pas, is hierdie gebod. Later sou Jesus dit self nog verder vereenvoudig in Johannes hoofstuk 13 onder andere deur te sê hy gee vir ons 'n nuwe gebod. Ons moet mekaar lief hê soos wat hy ons liefhet. Want soos ons kan aflei is dit die sigbare manier waarop ons God waarlik liefhet. Ons het God lief deur ons naaste lief te hê. Al die stories en die simboliek en die gebeure van die hele Ou Testament wil hierdie gebod by my en by jou tuis bring, dat ek God moet lief hê en my naaste moet lief hê, soos wat Jesus my eintlik liefhet. Slegs deur hierdie bril kan ek die Ou Testament werklik verstaan. Dan verstaan ek ook dat dit slegs moontlik is deur Jesus, deur in Jesus te glo, sodat hy my kan red deur die gawe van sy genade en ek weergebore kan word. Dan kan ek met 'n nuwe hart leef, 'n hart wat nou in staat is om hierdie gebod te gehoorsaam. Want sonder dit is ek nie in staat om daardie gebod te gehoorsaam nie. Uit my eie uit is dit onmoontlik. Maar wanneer God my vernuwe, wanneer Jesus my kom nuut maak, wanneer die Heilige Gees in my kom woon, kan ek daardie opgesomde weergawe van die wet en die profete nakom deur God lief te hê met my hele wese en my naaste lief te hê soos wat Jesus ons liefhet. Kom ons bid saam. Jesus, help my om te fokus op die essensie. Help my om dit wat die belangrikste is, die belangrikste te hou. U verwag hierdie van my en uit dit uit sal al die res vloei. Help my om lief te hê. Amen. Mag jy 'n wonderlike dag hê. Gaan deel hierdie met iemand wat dit moet sien en tot 'n volgende keer.